Stormsterk winde in die moederstad maak dit tans baie moeilik vir brandbestryders om 'n brand aan die hange van Leeukop te blus. Die brand, wat tans aan die weste kant naby Kamsbaai woed, het laatmiddag dinsdag uitgebreek. Volgens die stadse brand- en reddingsdienste se woordvoerder Sharon Bosch, dryf die sterk winde die brand afwaarts na bewoonde gebiede in Kamsbaai. Maar brandbestryders is op die toneel en gereed om eiendomme te beskerm.